Hallo en welkom. In vandag se video bespreek ons die belangrikheid van het leierskap en die rol daarvan in die leiding van het organisasies om strategiese doelwitte te bereik. Ons ondersoek hoe effektiewe het leierskap help om hulpbronne te bestuur, doelwitte te stel en dit met besigheidsbehoeftes in lyn te bring. Kom ons begin. Het leiers speel 'n sleutelrol in die leiding van die organisasie deur die daarstelling van 'n duidelike visie en strategie, soos die nastrewing van digitale transformasie om kliëntebetrokkenheid te bevorder. Hulle bestuur hulpbronne soos begrotings en personeel om prioriteite te ondersteun, byvoorbeeld die hertoewysing van pogings om 'n nuwe handelsplatform te loods. Leiers dryf ook innovasie aan deur tegnologieë soos wolkrekenaarkunde, verskaalbaarheid en kostebesparings aan te neem. Daarbenewens bevorder hulle samewerking deur spanwerk tussen IT en sake-eenhede aan te moedig en verseker hulle belyning deur gereelde interdepartementele vergaderings. Dankie dat jy ons video oor effektiewe IT-leierskap gekyk het. Soos ons bespreek het, is sterk IT-leierskap die sleutel tot die vorming van 'n suksesvolle IT-organisasie, die bevordering van innovasie en die versekering van belyning met besigheidsdoelwitte. Ons waardeer dit dat jy vandag by ons aansluit.